Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons is zelfs verder nou met Dr. Corli Lodder van Immunospec en ons praat specifiek oor immunoterapie. Goeiemôre, dok. Goeiemôre en goeiemôre aan al die kykers. Dis lekker om jou hier te hê. Dok Corli, kom ons praat bietjie oor spesifiek oor urine-infeksie in immunoterapie daarin. Watter behandeling is daar beskikbaar spesifiek vir hierdie toestand? Dis so 'n algemene ding en 'n mens praat nie graag daaroor nie. Mense wil swaalf oulik wees en terugstaan, maar dis 'n baie pertinente probleem. Watse behandelinge is daar vir so iets? Weet jy, die behandeling vir urineweginfeksie word nie genoeg oor gepraat nie. Jy is heeltemal reg. Urineweginfeksie is iets wat veral by ouer mense 'n groot probleem is. En by jou gestremdes. Dis daai groep mense wat regtig eintlik beter kwaliteit van lewe moet hê. Wat dit nou die het nie. Ons praat nie werklik hier van kinders nie, wat ons weet in ons klein dogtertjies veral kry ons ook baie herhaalde urineweginfeksies. Maar immunoterapie in urineweginfeksie wat gewoonlik dan nou 'n bakterieële infeksie in die blaas en die urinewee, die pypie wat tussen die blaas en die niere is, geaffekteer het. Daai bakterieë groei daar en dan groei hulle te veel. Dis baie keer bakterieë wat normaalweg in die liggaam voorkom, maar dit moenie daar voorkom nie. Hulle is op die verkeerde plek of in die verkeerde hoeveelhede. So hoe behandel ons dit? Soos wat ons gewoonlik met bakterieë doen met antibiotika. Maar dis die probleem, want ons weet almal van die kollaterale gevolge as ons te veel antibiotikas gebruik. So dit wil ons nie graag doen nie. En daarom is immunoterapie 'n opsie. Waar ons 'n bietjie met die immuunstelsel werk, dit manipuleer. Die immuniteit stimuleer dit wat ons inherent het, maar ook ons immuunstelsel aanleer. Min of meer wat ons gedoen het met 'n vaksine met COVID. Ek dink dit was op almal se lippe die sitokinine wat 'n rol speel en antiliggame en het jy nou 'n antiliggaam reaksie gehad op die vaksine of op die virus tipe van daai ding, maar dit is nie 'n vaksine nie. Ons gebruik wel die bakterieë wat ons dan nou verswak. Ja. En so hulle elemente is daarin, die stukkies van die bakterieë wat dan nou daarin is. En dan maak ons die immuunstelsel bekend hieraan dat volgende keer as hierdie bakterieë nou te veel wil groei en ons op verkeerde plekke dit kry in ons urinewee, kan die immuunstelsel sê, ek ken jou, jy moet nie hier wees nie, ons gaan jou 'n bietjie onderdruk. Tjie. Wat is die grootste oorsaak van hierdie urine-infeksie? Dis gewoonlik weer eens in daai populasie waar ons herhaalde urineweginfeksies kry. Dis ook. Immunoterapie is nie vir 'n akute, ek het nou 'n blaasinfeksie en nou gaan ek immunoterapie gebruik gaga vir 'n kursus en dan's dit klaar nie. Dit is voorkomend. So dis vir daai pasiënte wat ons sê jy kry herhaalde urineweginfeksie as jy meer as 3 infeksies in 'n jaar gehad het of meer as 2 en 6 maande. So daai populasie wat ek net van gepraat het, die blaas maak net nie heeltemal leeg nie. So daar's altyd maar 'n bietjie urine wat agterbly in die blaas en dis 'n kweekbodem. Dit kan natuurlik ook opsprei in die urinewee van onder af. En dan oorgroei van bakterieë wat uit die darmkanaal uitkom wat jou E. coli wat 'n groot ek dink 'n besprekingspunt ook nou waar almal praat oor kolera, elke keer kom E. coli ook maar in. So dit moet ook nie in die blaas en in die urinewee wees nie. So dan is dit 'n kweekbodem daarvoor. En dit bly daar en dit groei daar en dit maak jou siek en sleg. Jy verwys na mense wat gereeld urineweginfeksie kry. Nee, mense verstaan immunoterapie is soos jy sê, dis nie neem gou vinnige antibiotika nie, want dis wat ons deesdae dink, ons neem gou vinnige antibiotika vir 'n probleem. Ja. Dis 'n voorkomende probleem. Is dit oor die algemeen mans of vrouens watter wie sukkel die meeste met urineweginfeksie? Albei. Verseker. Omdat ons dieselfde patologie het, ek dink die meeste navorsing is in vrouens gedoen. Omdat veral postmenopausaal jou hormoontekorte speel ook 'n rol in die integriteit van die blaas en die urinewee, die leegmaak van die blaas, dit maak definitief 'n verskil daar. So baie van die navorsing is gedoen op vrouens.
Maar ons ouer mans met ook problematiese lediging van die blaas, ja, oor die prostaatvergroting, daar is verseker ook by hulle. So immunoterapie is vir mans en vrouwens. En ek dink nie, daar word nie so baie gepraat oor die herhaalde urineweginfeksie in mans nie. In mans nie. En dan vir dieselfde rede in jou gestremde persoon, wat miskien in 'n rolstoel is, postberoerte, wat jy selfs 'n inblywende kateter moet hê. Dis alles goed waaroor daar nie gepraat word nie, maar die mense se lewenskwaliteit is regtig baie sleg. Ons praat oor immunoterapie en spesifiek ook by urineweginfeksie, wat ons net agtergekom het toe nou in mans en vrouens amper eweveel voorkom, wat dalk soos die Engels sê, misconception, misverstand is. Maar kom ons praat 'n bietjie oor immunoterapie, Dr. Corli. Hoe werk immunoterapie spesifiek as dit nou kom by urineweginfeksie? Goed. So immunoterapie, wat ek net nou gesê het, is ons gebruik die bakterieë en gedeeltes van hulle wat verswak is, en dit is in 'n vorm van 'n druppeltjie wat in 'n botteltjie kom, 'n sproei. Dan gebruik jy dit in jou mond. Sublinguaal gaan jy dit spuit, 2 spuite elke dag, en dit lok 'n immuunreaksie, wat ek net nou gesê het, in jou inherente, jou inert aangebore immuunstelsel, maar ook jou aangeleerde immuunstelsel. Met ander woorde, ons praat van daai selle wat die heel eerste die oppervlakte van 'n mens se vel en jou slijmvliese wat aan die buitewereld blootgestel word, het dendritiese selle. Dit neem vreemde voorwerpe op. My vel, terwyl ek immunologie doen, is allergie. Ek het 'n allergie in 'n astma kliniek, en ons het baie navorsing oor immunoterapie in allergie. So dit gaan oor desensitisasie. Met ander woorde, ons gee dit vir jou in allergie immunoterapie waarvoor jy allergies is, en ons leer die liggaam, hierdie is nie die vyand nie. Moenie dit veg nie. Met ander woorde, die liggaam gaan nou 'n ander tipe immunologiese reaksie kry op hierdie allergeen waarvoor ek allergies is, en hy maak 'n antiliggaam teen die antiliggaam vir die allergeen. Okay. So dit gaan oor antiliggame en die immuunstelsel wat dit bekend maak. So waar ons desensitiseer in allergie immunoterapie, wat op dieselfde meganisme werk, daar het ons die opsie van inspuitings ook. By Euroimmune gee ons nou werklik die bakterieë, en die liggaam, met ander woorde, gaan antiliggame opbou vir die bakterieë. Dis waar ons nou weer die komponent kry wat ons met virus inentings kry, dat die liggaam, ek het al hierdie gesien, ek het 'n antiliggaam hiervoor. Ek weet hoe om dit te beveg. Dis reg. Ja. Maar jou inherente immuunstelsel word ook gestimuleer. So wat dan nou gebeur is, jy gaan elke oggend gaan jy hierdie in jou mond spuit. Dit moet sublinguaal opgeneem word of in die mond. As dit 'n tablet was wat jy gaan insluk, dan word dit in die maag deur die slijm, deur die maagsure verwoes. Verteer, en is nie dieselfde immunologiese proses nie. Dit is eintlik fascinerend as jy gaan dink aan die mucus beleining van die mond en die darmkanaal en die ongelooflike rol wat dit speel in jou immuunrespons. Dan kom ons by die ongelooflike neuweffekte en slegte rimpel-effek wat dit het om te veel antibiotikas te gebruik. Weer eens, as ek die korrelasie kan maak van allergie, want dit werk net soveel saam. Ons weet nou, bo alle twyfel, dat as kinders in die eerste jaar van hulle lewe meer as 3 kursusse, maar definitief meer as 3 kursusse antibiotika gehad het, verwoes jy jou normale flora in jou darmkanaal. Ja. En dit het 'n immunologiese reaksie op die moontlikheid dat jy allergie kan ontwikkel in die long en in die neus. So daai slijmvliese praat met mekaar, daai kruisbestuiwing, kruispraat, crosstalk tussen die immuunstelsel van die darmkanaal en jou urinewee en jou longe en jou boonste lugwee is ongelooflik belangrik. So hierdie stimulasie vind dan nou plaas, en dan kry jy minder en minder infeksies.
nou terug by Euroimmune. Ja, en op 'n langtermyn oplossing, nie 'n korttermyn hamerslag nie. Dis reg, kom ek sê, dit is ongelukkig 'n 3 maande kursus. Ah. Maar ek moet nou sê, ongelukkig, in allergie-immunoterapie is dit 'n 3 jaar kursus. Ja. So dit is net 3 maande van jou lewe. Maar dit is ongelooflik dat na jou 3 maande van immunoterapie vir blaasinfeksie of urineweginfeksie, is daar omtrent 'n 19% kans of dat jy, as jy die 3 maande vergelyk met hulle wat gekry het en hulle wat nie gekry het nie, binne 19 dae na die 3 maande wat jy nou net antibiotikas gedrink het, gaan jy weer 'n blaasinfeksie kry. Met immunoterapie na 3 maande werk dit vir tot 'n jaar. Sure. Okay. So dit is miskien 'n langdurige ding en dis hoekom ons dit sê. Die ongemak van die infeksie gaan wegwees want jy gaan nie herhaaldelik meer urineweginfeksie kry nie en jy gaan nie al die rimpel-effekte van herhaaldelike antibiotika kry nie. Maar 'n veilige vorm van behandeling op jou. Dis reg. En dan praat ek nie net van ek het nou 'n urineweginfeksie, nou gaan ek 'n 5 tot 'n 7 dae, baie keer net 'n 3 dag kursus antibiotika kry vir akute behandeling nie. Die alternatief vir immunoterapie langtermyn is hierdie pasiënte kry antibiotika langtermyn. Oeg, dis nie goed nie. Om dit voorkomend te gee wat dan werklik 'n rimpel-effek kan hê. En vir baie pasiënte het ons nie 'n keuse nie. Dis wat ons doen. Want Euroimmune is ongelukkig nie geregistreer in Suid-Afrika nie. Maar dit is wat Immunospec doen. Dit is 'n firma en Estie en haar span is ongelooflik om die pasiënte dan te help. Ons werk deur Shapra. Die vorms word ingevul. Alles is regtig vergemaklik vir die pasiënte en daar is selfs op hierdie stadium van die mediese fondse wat daarvoor betaal. So dit is 'n klein bietjie van 'n probleem, maar Immunospec maak die lewe maklik. Dit is wonderlik. Dit is interessant om te hoor, nee, 'n veilige manier van behandeling. Dit is baie lekker. Baie dankie Dr. Corli dat jy by ons 'n draai kom maak het vanmôre. Baie dankie. Nou ja, dis 'n Dr. Corli Lodder. Om meer van Immunospec te weet of dit te bekom, besoek nou immunospec.co.za. As ons terugkom na die advertensiebreek, is dit tyd vir die nuus.